Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom by Oordenking. Is vir my weer lekker om hierdie week saam met jou te kuier en hopelik is ons in die stuiptrekkings van 'n winter wat al lank is en 1 September is om die draai wat gewoonlik ook altyd koud is, maar ek is nie hier vandag om weer vir julle te gee nie. Ons kyk bietjie na 1 Petrus 1 en 'n vers wat miskien jou maandag vir jou snaaks gaan laat voel. Kom ons begin 1 Petrus 1 vers 6 tot 7. Hy sê hieroor kan julle baie bly wees. Al moet die baie beproewings julle vir 'n rukkie laat swaar kry. Die doel met die beproewings is om die egtheid van julle geloof duidelik te laat word. Julle geloof word getoets soos goud met vuur getoets en daardeur gesuiwer word. En onthou, julle geloof is vir God baie kosbaarder as goud wat vergaan. As die toetser die egtheid van julle geloof uitwys, loop het uit op lof en heerlikheid en eer op die dag wanneer Jesus Christus aan die wêreld geopenbaar word. Dit is nie lekker om te hoor nie, vooral nie op 'n maandag om te weet daar's beproewings en dit gaan vir 'n rukkie aanduur en dan kom die skrywer en sê hoor jy nee, maar dis 'n goeie ding. En ek weet dit klink in ons tyd vandag, hoe kan dit 'n goeie ding wees dat ek sukkel finansiëel? Of hoe kan dit 'n goeie ding wees dat ek swaar kry met 'n siekte wat in die liggaam aanval of 'n sterfte van 'n geliefde of op watter manier jy ook al swaar kry vandag en jy dink maar hoekom moet ek hierdeur gaan? As God dan lief is vir my, hoekom gaan ek hierdeur? Maar wat hier geskryf word in 1 Petrus 1 is die dag wanneer jy al hierdie beproewings deurstaan. Dis die dag wat jy vol lofliedere gaan opstaan en mense sing en hy sê daarom wanneer dit kom, hierdie versterk jou geloof. Dat jy ten spyte en te midde van hierdie beproewings nog steeds sê ek glo in God. Ek glo hy's lief vir my. Dis nie hy wat hierdie met my laat gebeur nie, maar hy sal my deur kry en al daai tipe goed en dis wat ons moet doen is vashou in hierdie geloof. Ek glo vas dat my en jou grootste nood ons grootste seën kan word wanneer dit ons terugvat na God toe. Sien baie keer bring 'n beproewing ons weer op ons knieë, weer terug na ons Bybels toe en vat ons weer terug na ons Vader toe en sê ek kan hierdie alleen doen, ek het verlang probeer en daarom 1 Petrus 1 sê dis 'n goeie ding want beproewings bring ons weer terug na God toe. Ons grootste nood dryf ons na God toe en dan sit 'n seën wanneer die week in daai liefdevolle verhouding met hom kan staan. So vandag, waar jy gaan, of miskien as jy nou net deur dit en jy kan dit beamoen en sê weet jy wat, ek het vasgehou aan my geloof en vandag is ek bly daaroor. As jy deur beproewings gaan, hou vas aan hierdie vers en weet daar's 'n liefdevolle God wat nog steeds weet waar ek en jy is. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die liefde. Dankie dat U ons geloof sterker maak en wanneer ons volhard in hierdie goed, dan besef ons, maar ek is so bly ek het dit nie opgegee nie. Wanneer die pyn ophou en die beproewing verby is en ek dink, wow, dankie tog, ek het nie daai roete gekies nie. Ek het nie gekies om iets simpels aan myself te doen. Ek het nie gekies om af te skryf in die eksamen, want omdat ek nie, ek het bly vashou dat U my God is en ek voel nou baie beter omdat ek aan U vasgehou het as om die maklike roete te gaan. Here, almal wat hierna luister het in 'n mate 'n beproewing op een of ander vlak of area van hulle lewe of is net deur het of is op pad na dit toe. En ek wil bid dat U ons sal help dat ons geloof sal sterk staan en dat U by ons sal bly. Dankie dat U daai versekering vir ons gee elke dag van ons lewens en ons is so dankbaar vir U liefde. Ons prys U in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en nou kan jy jou kop optel en met moed uitstap en weet maar ons het 'n Vader wat by ons staan. Mooi bly en sterkte vir hierdie dag. Totsiens.